Daar sê julle live op In en Om Weskus op Charmaine se blad self en op Gaan Groot Radio. Charmaine, jy besit All Things to Do in SA. Ja, ons het hom begin Oktober maand en om almal die pragtige events en goeders te kan aanbied hier wat in St Helena aangaan. Want mense, dink ek, weet nie wat in St Helena aangaan nie, maar ons almal smag na lekker events om saam Lekker te gaan kuier. Saam te kuier. Sê gou vir my, jou event wat nou opkom, is nie noodwendig All Things to Do in SA nie. Wat is dit? OK, dit is 'n dans. Mense het vir my gesê, "Jessie Charlene, maar ons is net lus vir lekker dans." Nou omdat ek ook lief is vir dans, het ek besluit, OK, dit sal 'n event wees wat ons van maand tot maand gaan hou, sodat dat die mense weet ons is hier vir elke maand se dans. So ja, van oud tot jonk, ek wil graag hulle uitnooi net vir om saam te kom dans en hulle self net te geniet. Bietjie te ontspan. Net te ontspan, daai ou dae wat jy daai mandjie gepak het en die kinders aan die tafel gelê en slaap het en maak nie saak nie. Ons is daar om regtig net die tyd saam te kan spandeer en net te dans waar ons self kan wees. Ek moet sê my ouers is baie lief gewees vir dans. Ek is baie lief vir dans. My man kan nie dans nie. Hy probeer. Hy hou daarvan. Hy hou daarvan. Hy gaan daarom saam. So ek is baie lief vir hom. My dogtertjies het definitief my en hulle ouma aan my kant se liefde gekry. Hulle het nou eendag by 'n fees redelik opslag gemaak met die manier wat my 1 en 2-jariges daar hulle lyfies skud op die dansvloer. So Dis alles pragtig. hulle is daar vir 'n dans. Dis Hulle hou. pragtig. En ek het eintlik vir die luisteraars gesê, mens kry dit nie meer nie. Toe ons kinders was, was jy elke naweek by 'n ander dansplek onder die tafel geslaap. Kan vandag nie wakker raak van jou alarm nie, want jy's gewoond aan 'n geraas slaap. Ons het so groot geword. Dit was nie vir ons snaaks nie. Ja, en dit was so altyd so lekker saam kuier, hè. Jy het baie daaroor gepraat en agterna en dis wat ek wil hê. Ek wil weer daai passie terugbring in Sint Helena om te weet ons is daar vir mekaar en om die dans saam te kon geniet. Soos ek sê, elke eenmaal 'n maand gaan dit daar wees en ek sal graag hulle wil nooi nou vir die 21ste Maart, wanneer ek nou weer my volgende dans het. Ja, dis R70 se ingangsfooi, jy bring jou eie drankies. Ek verkoop hamburgers en chips vir R50, die mense wat graag wil. En dan is Elmarie hulle ook daar om jy kan die rock and roll kleedjies by hulle gaan huur as jy wil, om soos die rock and roll theme te wees. Maar as jy nie wil nie, dis ook oukei. En dan het ons die dans studio wat ons gaan join natuurlik. Oh, Jonathan hulle. Ja, Jonathan hulle wat ons gaan join en vir ons 'n baie persoonlike dans gaan gee, privaat aanbieder. Hoe kan ek sê, 'n baie mooi opvoeringkie. Hy en sy vrou. Ja. Hulle mag maar. Hulle mag. Hulle mag maar. Hulle Ons het hulle al afgeneem. Ja, hulle mag maar. Ja, so ja, hulle gaan vir ons 'n show gee en dan daarna gaan hulle vir ons leer 'n bietjie te rock and roll. Oh wow. So ek dink dit gaan net so lekker passie wees net vir ons almal om net te kom geniet. Al het jy ses bene wat links wil dans. Maar Maar ek dis is 'n heeltemal ek fun kan of leer it. dans. Ja, the fun of Dit it. ek het kort mense, want my jongste boetie is 4 jaar jonger as ek. Hy het vir Glen leer dans op my ouer broer se troue. So Glen kan al so 'n bietjie dans, maar hy kom nog daar. Ons wat nou groot geraak het onder die dansvloertafels, was half omtrek forceer om te dans. So, En dan baie mense het my gesê, maar ek is single. Toe sê ek, dit maak nie saak nie. Kom ontmoet iemand. Kom ontmoet, kom dans jy daar op die vloer. Weet, staan saam in 'n kring en dans. Dis oukei. Want jy is ook lief vir dans. My hart het begeerte het nou uitgegaan. Ek gaan nou 'n single events ook begin reël en ek het so 'n groepietjie ook nou gestig. So die mense is baie welkom wat single is wat op my groepie ook wil kom op daai tipe events. Soos 'n Tinder op WhatsApp. Dis ja. So ek sal ook op die dans sal ek dit ook weer aankondig om te sê dat dis ook 'n volgende event wat ek eenmaal 'n maand vir hulle wil ook ietsie gee. So jy kuier vir die hele Sint Helena. En Velddrif en Vredenburg. Dis nie so ver om te ry vir dans nie. Ons probeer en natuurlik die bingo ook eenmaal 'n maand, né? So Sê gou vir my, gaan jou dans elke maand op dieselfde naweek val? Ek dink dit gaan altyd, ja, daai rondom die 1 en weet die 20ste, 21ste, 22ste. Ek dink dit gaan altyd daar. So die tweede laaste naweek van die maand. Ek stem saam, ja. Ek dink dit gaan net vir my baie makliker wees omdat ek ander events ook aan die einde van die maand het. En daar's ander mense wat ook Dans het aan die einde van die maand, soos in Velddrif of so. So dan gaan die mense wat in Sint Helena hulle ook geniet. So ja, ek probeer dat ek nie invloed met ander mense nie, dat ek heeltyd op datum bly. Ja, daar's plek vir almal van ons, soos ek sê, die En sambreeltjie is groot, dis baie mense. So ons kan almal saam kuier en saam dans. Ons sien dit met ons ook, jy word genooi hiernatoe en daartoe en daartoe, so jy's maar bietjie hier, bietjie daar, bietjie daar, want ons kan niemand uitlos nie. So ons geniet dit om saam met al ons kliënte te kuier. Sê gou vir my, Charlene, hoe kan mense jou kontak? Ek is Charlene. Nee, ek net jou sê ons is in die CBC gebou. Die mooi gebou. Die nuwe gebou. Daai gebou, daai grys gebou daar by Twist Caravan Park. Ons is daar binne-in. As jy nie meer my telefoonnommer het nie, dan ek maar my nommer is 082 325 4008. So enigiemand kan my kontak met enige as hulle enige vrae het oor die dans of oor die bingo of die Engel groep of whatever. En dan koop mense kaartjies by die deur of koop hulle kaartjies by jou? En ek het ook 'n kaartmasjien. Okay, so dis nie net 'n kontant, want mense is mos maar bang vir Ja, so hulle kan nie ek het 'n kontantmasjienkie daar wat hulle die kan kontant vir hom betaal. So hulle kan kontant betaal of op die masjienkie. Maar so ek sê, daar's ook kos as hulle nie lus is om kos te maak by die huis nie. En hoe laat maak die deure oop? Ek het gesê so 6 uur vir 6:30, maar ja, van 6 uur af, want as mense wil ek moet vir hulle tafels hou, kan hulle my ook Kontak. kontak of WhatsApp en vra vir my, hou vir my tafel. My eerste opkoms was ons omtrent so 80 mense laas maand, wat nogal verbasend was, en ek moet sê 12 uur moes ons die mense daar uitdra. Want toe kom ek agter hulle smag na dans. Ja, hulle gaan nie na huis toe. Hulle wou nie, maar die Oh, DJ het opgepak en ook gesê hy moet na huis toe gaan. So ja. So dit het my meer opwindend gemaak om te sê hier is 'n passie. Die mense wil dans. Goed, nee, dankie. Sê gou vir my, is daar nog iets wat jy wil sê oor die dans? Dit is by die munisipale O ja. by die munisipale kantore, reg langs die NG Kerk, daai groot munisipale kantoor, ja. Dit is waar dit is. Die saal is baie mooi nuut oorgemaak, so ja. Al die geriewe is daar. Ja, kan ewe met 'n mens met 'n rolstoel kom. Daar's tot ewen geriewe vir 'n rolstoel. Ons dorp word nou baie mooi gemaak. Hier's baie mooi nuwe besigheidsblokke. Daar's baie goed aan die gebeur. Plekke word mooi oorgedoen. Ons bly in 'n baie mooi dorp, hè. Pragtig. Nee, ek is in Sint Helena gaan nog mooier word. Hy groei. Ek sê nou eendag vir my man, as jy in ons kompleks inry, dan sien jy 4 of 5 nuwe huise elke keer. Hulle pop net so op uit niks uit. Vanoggend is daar niks, vanaand is die hele huis daar. So ek sal graag wil hê almal moet my kom. Klein, groot en regtig. Al is jy 80 jaar oud, jy kan op die stoel sit en jy kan net jou voete links na regs beweeg, maar hy ritme is Bietjie daar. heppie skud. En hulle heppie skud, maar hy ritme is daar. Nee, dis reg. Dankie, Charlene. Groot plesier. Dit is lekker gewees om by jou te kom kuier en met jou te gesels. En dankie dat jy my genooi het om te kom gesels. Ons gesels graag met jou. Baie dankie. Dankie. Alright.